Hallo julle en ja, baie welkom hier op hierdie koue Dinsdagmiddag. En ons gesels net vinnig ietsie lekkers en dit is natuurlik die rugby. Die rugby wat op die oomblik aan die gang is, 'n Greatest Rivalry Tour, die eerste keer in 30 jaar wat die All Blacks soos van ouds 'n toer het hier in Suid-Afrika. Die eerste wedstryd teen die Stormers het nou die afgelope naweek plaasgevind en tot ek het vir die Stormers kliphard geskree, maar ongelukkig was dit nou nie hulle aand gewees nie. En dan natuurlik vanaand, dit is nou Dinsdag, speel die All Blacks en die Sharks teen mekaar in Durban. 'n Lekker opwindende span wat JP Pietersen gekies het vir die Sharks. Lekker nuwe bloed of jong bloed soos Vusi Moyo en Luan Gilomee wat pas van die SA onder 20 span nou gekom het en dan 'n paar ervare spelers ook. So kom ons kyk wat doen die Sharks teen die All Blacks en dan Saterdag die grote hier in Pretoria wanneer die Bulls en die All Blacks mekaar gaan pak op Loftus Versveld Saterdag aand 7 uur. Ek self gaan by daardie wedstryd wees, so ek gaan definitief 'n video of twee maak en ons hou styf duim vas vir die Bulls. En dan net 'n gedagte so op 'n Dinsdag, so deur al die rugby deur. En ek dink dit is 'n goue reël wat oral tel, nie net op die rugbyveld nie, nie net in mense daaglikse lewe nie, maar dit is daardie ding van doen aan ander wat jy aan jouself gedoen wil hê of hanteer ander soos wat jy wil hê ander mense jou moet hanteer. Ek dink ons almal verskil so baie dat ons soms 'n bietjie so vasgevang word in ons eie goeders dat ons vergeet, maar ons het verskille en kom ons hanteer dit op daardie manier. So ja, daar is my Dinsdag vir julle in 'n neutedop. Ek hoop dit gaan goed. Bly warm en ons gesels gou weer.